Goedemorgen, lieve gemeente. Baie welkom samen met ons bij ons online eredienst vandaag. Marnu praat vandaag over wat ons gloe en hy gaan specifiek focus op aanbidding en hoe dit deel is van ons levens. Kom ons bid samen en dan gaan ons in ons eredienst in. Here Jesus, baie dankie dat ons vanochtend kan bij elkaar komen als een geloofsgemeenskap, zelfs als het so online, Here. Dankie vir die woord, Here. Dankie vir die woord wat lewe gee. En ek bid dat U elkeen van ons sal help om ons harte oop te maak vir U en vir U woord, Here, om te hoor wat U wil vir ons sê en hoe U wil hê ons moet lewe. Ek bid dat U Marnu se spreeksel seën, Here, die woord wat hy bring vanoggend, Here, dat ja, regtig vrugte op sal wees. Dankie dat U so amazing God is, Here, en dat ons U kan dien. Ons bid dit in U naam. Amen. Geniet die diens. Neem my lewe, Lord, het Heer, U gewy wees meer en meer. Laat my hart gedierig juig en van dankbaarheid getuig. Baie welkom by een van ons dienste en vooral vandag sin is lekker om julle hier te hê en is ook lekker vir my om hier te wees om te kan deel met julle. Ons het 'n reeks so rukkie so 2 weke terug al begin van wat glo ek en die tema wat ek gekies het wat so 'n belangrike tema is wat glo ek oor worship. En nou voordat ek enigiets begin sê oor worship wil ek net eers 'n fondasie lê oor hoe worship ons identiteit is self skep en bevredig en aanvul in daai goeders. Nou, in baie gevalle het mense al die vraag gevra, hoekom is ek hier? Wat is my doel? Wat het ek enige waarde? Is daar something spesiaal aan my dat ek hier op hierdie aarde moet wees, dat ek vandag in Linden moet wees, dat ek van Springs af kom? Is daar something regtig so intricate in my geplant wat vir my gesê het, jy moet hier wees vir 'n rede? Of is daar nie? En dit is die type vraag wat ons vra, want ons is constant op soek na something groter en hoër as onself. Dieselfde type vraag
of in diezelfde klas van vrouwen word op een tydjie gevra van mensen wat zelfs in die Here glo. En hulle wonder ook, Here, is ek genoeg? So ek het dit al ervaar in my lewe, dat ek weet ek is 'n Christen, ek glo in my God. Ek weet ek het rede, en ek weet ek het 'n doel en purpose in my lewe, maar dan vraag ek ander vrae soos, Here, het jy my regtig so lief? Is ek regtig die moeite werd vir jou seun gewees? Het jy nog steeds genade vir my? Hoekom hou jy aan om my te vergewe? En het is vraag wat ek eerlikwaar vraag, want ek dink het kom neer op 'n struggle van aanbidding. En so, om met die fondasie gelê, en die ding in ons agterkoppe, en wil ek vir ons sê, ek dink persoonlik het ons twee primêre doele in ons lewens. En die een is net random, maar die een is relevant vir nou, die tweede een is relevant vir nou en in ewigheid. Maar die eerste een, sal ek sê, is om asemhaal. Sonder asemhaling kan jy absoluut niks doen nie. Met van julle sal nou dink, ja maar nu, jy moet ook eet, en jy moet ook drink, en koffie drink, want dit, hoekom nie, al die goeders, maar, sonder asemhaling, kan jy niks van die ander dinge doen in jou lewe, wat jy nodig het om te doen, om aan die lewe te bly nie. Jy moet asemhaal, dit is een ding wat natuurlijk na jou toe kom, wanneer jy gebore is, leer jy vir die eerste keer om asem te haal, en dit is hoe jy aan die lewe bly. En aan die tweede primêre doel, maar ook gelykstaande aan die eerste doel, is ons is geskep met die doel om te aanbid. Albei van hierdie dinge kom natuurlik. Die verskil tussen die twee is, wat natuurlik kom in asemhaling, is ons weet tenminste, ons kort asem, ons doen het constant, en ons weet wanneer ons nie asem in kry nie. Ons weet ons kort suurstof. As ons dit nie kry nie, dan paniek ons, want jy dink jy is besig om te versmoor. Jou lewe is besig om te verdwyn. En die verskil daarmee is met aanbidding, jy weet nie altyd wat jy aanbid nie. Met asemhaling weet jy, suurstof, met aanbidding raak mense confused. En dit is die ding waarmee ons moet grappel, want ons moet weet wat die onderwerp van ons aanbidding is, sodat ons asemhaling byvoorbeeld in hierdie lewe nuttig kan wees. As jy wel nou in Christus is, en jy vra hierdie vraag, of jy, en jy glo in God, moet jy meer van die Here leer, jy moet hom persoonlik leer ken, in jou aanbidding. Maar hoekom hierdie goeders baie keer opduik, is omdat ons 'n vlak view van aanbidding het. Ons limit partykeer keer so ons aanbidding, na 'n ding wat op Sondag gebeur. Nou, een algemene ding wat ek al opgetel het onder jonger mense, soos myself, as ek vir mense, en spesifiek in die Afrikaner kultuur, het ons kultuur is so al gemix met Engels en Afrikaans en alle goeders, maar as ek na Afrikaanse mens toe gaan, en ek vraag vir hulle, wat dink jy is worship? Dan as gevolg van die moderne kultuur, gaan baie van my sê, worship is die deel wanneer jy sing. Het is worship muziek. En alle goeders. Maar dan vraag ons die Afrikaanse term van worship, wat aanbidding is, en die vraag dieselfde persoon, ek en wat dink jy is aanbidding? En die soortgelyke vraag wat sal opduik, ag die antwoorde wat sal opduik, is goeders soos, dit is die een vir wie jy leef, dit is die God wat jy aanvaar het as jou eie, dit is die God wie se skrif jy lees vir jouself, dit is die een na wie se kerk toe jy gaan. Jy sien, in ons Afrikaner kultuur het ons die twee gemix en ons sien die een as eensydig en uitsluitlik, maar die ander sien ons nie as deel van worship nie. En ons het ons terme so gemix van worship en aanbidding, maar dit is precies dieselfde ding. As ons so uitsluitlik gaan wees met ons worship en ons aanbidding, en ons 'n vlak view daarvan gaan hê, gaan ons geloof ook vlak wees. Ons geloof gaan daaronder lei. En ons gaan sukkel, want dit is asof ons net asemhaal op 'n sekere tyd, gewoonlik voor die preek op 'n Sondag. As ek nou terugval op 'n illustrasie waar mense jou meerderheid sal sê, worship is die singdeel, dan is dit asof jy net vir 'n klein rukkie asemhaal. Nou, vir hoekom sal jy net 'n klein rukkie asemhaal? Dit is dom. As jy ophou asemhaal, gaan jy dood. Nou, hoekom maak ons so 'n thing daarvan dat worship een ding is wat gebeur op 'n spesifieke dag? Maar as ons kyk na aanbidding, dan dink ons aan die goeders soos godsdienst en daai dinge. Ons moet weier gaan in ons persepsie van aanbidding om te verstaan wie ons is. As ons dit nie doen nie, gaan ons platval.
Die duivel gaan ons aanval en hy gaan ons makkelijk wen. As ons nie vinnig ons worship oorwin en weer terugkry vir wat het is nie. Nou, as ek so kyk na aanbidding, dan wonder ek nou, hoe gaan ek vir julle verduidelik wat is aanbidding? Nou, ek is nie God nie, maar ek is een Christen. En in my lewe het ek al baie dinge geleer van die Here en ek lees sy skrif. Maar 'n basic persepsie van wat aanbidding is, is in Romeine 12, vers 1 tot 2. En sê die Bybel daar, en nou doen ek 'n beroep op julle broers op grond op, en sisters, op grond van die groot ontferming van God, sy genade en sy liefde teenoor ons, wat hy gedoen het vir ons. Gee julle self aan God as levende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan, eers dan, sal julle kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Nou in die begin het ek gesê, ons doen worship en daai goeders natuurlik. Want ons is ook gemaak vir worship. Ons sien in ook ander versies soos Psalm 148 vers 5, wat nou net gevolg is deur klomp instruksies aan die sterre en die hemele, wat die Here moet aanbid. En dan sê hy in vers 5, aanbid die Here, want hy het die bevel gegee en julle is geskep. Nou daar is vir sterre gewees. Sterre is nie eens in die beeld van God gemaak nie, en die Here sê vir hulle, aanbid my. Hoeveel te meer moet ons as mense wat in Godse beeld gemaak is, nie daai bevel ook nakom en vir het luister nie, en actually sê, okay Here, ek weet, my primêre doel hierso is om jou te aanbid. Ons mis dit, ons mis ons doel, as ons dit so in 'n boksie sit vir 'n Sondag. Ons mis dit totaal en al. Wanneer ons daai geleentheid mis om God te aanbid, bring die sterre om meer glorie. Het is eindelijk een skande as jy dink aan hoe dit verskil tussen mense en alle goeders, want mense kan praat, mense kan communikeer, sterre doen nie, maar as ons nie die Here aanbid nie, dan bring die sterre die Here meer glorie. Het is eindelijk al vir 'n fans wat opgeneem kan word, en ek wil nie hê dit moet gebeur nie. God het ons gemaak as besitting, vir homself, en ons moet hom aanbid. So nou terug by Romeine 12, die context daarvan net, die hele Romeine 11 het gepraat oor hoe mense wat voorheen nie in God kon wees nie, soos die nie-Jode, wat nie deel van sy volk was nie, kan nou in sy liggaam wees deur Jesus Christus. Hy het die weg gemaak. En nou sê hy in Romeine 12, so julle, gee julle self as levende, heilige offers. En wat beteken dit? En ek het nie die tale begrip van die versie nie, dit gaan my verstand te boven van hoe wyd die versie eintlik gaan. Maar hier is my basic begrip daarvan. Om as levende heilige offers te wees, beteken ons is totaal en al onderdanig aan God. Ons is totally surrendered. Dit beteken, elke facet in ons leven is betrokke in aanbidding. Nou as elke facet, as ons levende offers moet wees, beteken dit, vir solank as wat jy lewe, wees een offer, het is die plein begrip daarvan, solank as wat jy lewe en asemhaal aanbid die Here. Soos dit in elke facet betrokke moet wees, beteken dat jy moet self soos wat jy loop, moet jy in aanbidding wees van die Here. En weer eens, ek herhaal die ding van, as jy net asemhaal op sekere tye, sal jy lank al dood gegaan het. Maar jy is nou in Christus, en jy moet hoor wat hy vir jy wil sê van aanbidding. Ons hou asem, en ons hou aan bid, ons moet levende heilige offers wees, ons gee alles wat ons het, alles van ons gee ons vir God, en ook die woord offer daar, dit is nie te offer in vergelyking of in termen van dinge wat jy opoffer nie, dit link terug na die actual offer op die brandaltaar. Het is ietsie wat in Leviticus 1 vers 9 beskryf word as iets wat vir die Here aanneemlik is. Dit maak hom bly, dit is een aroma van die rook, want hy weet wanneer dit gebeur het, is sonde voor betaal. En dan kom ons in die Nuwe Testament, Jesus het die offer geword vir ons, en nou wat hy van ons verwag is dat ons doodgaan in onsself en 'n offer wees in die manier, wat ook 'n aroma van Jesus Christus vir God bring. So ons moet 'n levende offer wees. Nou sê hy ook in vers 2, moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat toe dat die Here julle verander deur julle denke te vernuwe. En dan sal julle kan onderskei wat goed en sleg is vir die Here, waarvan hy hou, wat sy wil is
En wat dit beteken, pleinweg, aanbidding begin in jou kop, het begin met 'n begrip. As jy 'n offer is vir God, beteken dit jy is, jy is weg van die wereld af. Jy is die deel daarvan en jy laat toe dat die Here in jou kom werk en dat hy vir jou dinge kan wys wat jy nog nooit van tevore gesien het nie. Hy vernuwe jou denke, so wanneer jy na sy skrif kyk en na dinge luister wat mense van hom vertel, gaan jy dit snap. Want hy wys jou nou ewe skielik dinge wat jy nie geweet het toe jy nog in jou sondige natuur is nie. Jy is nou gered, so, of as jy gered is, of as jy nog nie is nie, vra die Here. Want jy moet weet, jy kan nie dink jy aanbid die Here sonder om hom actually te ken nie. Hierso is crucial stuff. As die Here in ons werk, dan wys hy ons nuwe dinge. Ons begin ons geloof op 'n ander manier te sien. Net omdat ons sê, Here, okay, leer my wat het is om jou te aanbid. En nou het ek drie dinge, praktiese stappe, en hierdie is nie drie uitsluitlike dinge van worship nie, maar drie dinge van hoe leer ons nou eindelijk om die Here te aanbid in alles. En die eerste ding is, die primêre een is, ons moet leer en lees wat in die Bybel staan. Die Bybel is Godse primêre metode om met ons te kommunikeer. In die Bybel sê hy vir ons, dit is wie ek is. Hy geef ons sy naam, hy wys vir ons sy karakter, hy sê vir ons, mense, dit is wie julle is in my, so wees so, ek het julle gered, wees nou so. As ons wil leer hoe om die Here te aanbid, moet ons persoonlike Bybelstudie doen. Sonder dit gaan ons nie sien wat die Here van ons verwag nie. Ons moet na dinge soos preke luister, en 'n preek is wanneer iemand wat gesalf is deur God met die gawe van preek vir julle wys wat in die skrif staan. En ons 'n quote van John Piper, wat ek so rofweg vertaal, en hy sê, preek is gefokus en al verset met die glorie van God in die teks. En so prediking is nodig om vir mense te kan wys waar God in die teks is, en as ons daai glorie van hom sien in die teks, dan word ons geroer. Het stuur in ons hart om die Here te wil aanbid, want ons verstaan nou dinge wat ons nog nooit verstaan het nie, en het wow ons. Laat ons gaan, wow. Ek het nie hierdie geweet nie. En het is net omdat ons na die Here luister. Die tweede ding wat ek dan wil sê van hoe ons aanbidding leer, is gebed. Gebed volg die goeders wat ons weet van God. Ons weet hy is persoonlik, so 'n kind kan sê, liewe Jesus, kom beskerm my. En hy sal dit doen, want het is persoonlik. Hy is 'n God wat hierso is, saam met ons. Maar gebed is waar ons self ook sien waar ons prioriteite is, waar ons harte is, waar ons begeertes is. Want as jy heeltyd oor dieselfde ding bid, is dit nogals 'n goeie indicator van waar jy is. As jy bid vir God se glorie, om blootgestel te word aan die nasies, dan sal dit gebeur. Hy luister na ons gebede. Dit is selfs dinge wat hy in sy skrif sê. So ons, wanneer ons bid, is dit nou ons primêre metode om met die Here te kommunikeer. Sy Bybel, sy woord is sy primêre metode. Nou bid ons en ons praat nou met die Here en ons sê vir hom die dinge wat ons herhaal eintlik wat hy van homself in sy skrif leer aan hom. Ons sê, Here, jy is so goed. Omdat ons nou verstaan wat in die Bybel staan van hoe ons moet reageer, kan ons in gebed vra, Here, wys my asseblief hoe om op hierdie pad te bly. Wys my om hierdie reg te doen. Here, hoe doen ek hierdie sodat ek U naam nie skande doen nie? Hoe doen ek hierdie sodat mense jou in my sien en dat hulle sal dink, wow, ek soek hy selfde een, is wat Marno is. En dit is gebed. Gebed is nodig. En 'n derde punt wat ek net vinnig wil noem, is samesyn. Samesyn met die liggaam van Jesus Christus, met mense wat ook gered is in Jesus Christus, met mense wat Jesus as hulle meester aanvaar het. Want hulle het ook al 'n pad gestap saam met die Here. Die Here het hulle ook al dinge gewys wat ons nog kan leer. En so as ons in eenheid met God se liggaam is, dan moedig ons mekaar aan, ons motiveer mekaar, ons ondersteun mekaar. En ons herinner mekaar om in lyn te bly met daai pad waarvoor ons vra in gebed. En ons kan mekaar bietjie stamp en terugruk en sê, kom aan, kom op die regte pad. En dit is nodig, want as ons in hierdie gemeenskappe is, waar die Here se mense is, dan gaan ons definitief kan leer hoe om hom te aanbid. En hierdie goeie, soos ek sê, dit is nie uitsluitlik nie, dit is nie die enigste drie maniere om te leer van aanbidding nie, maar dit is so nodig. So in sy skrif leer ons wie hy is, in gebed, vra ons dat hy ons sal lei,
om dit te volg en in samesyn sien ons hoe die goeders mekaar eindelijk ontmoet en dan van daar af, dan begin ons oor te borrel van passie en liefde van God vir sy kerk en ons dans en ons sing en ons gaan beserk vir die Here, ons gaan naar die nasies toe, ons doen missions, ons doen uitreike, ons doen intercessie, ons doen al hierdie dinge omdat ons nou finally verstaan wie God is. En het is nodig, as ons God wil aanbid, omdat het ons natuurlijke primaire activiteit is, moet ons weet wie hy is. En dit is een manier om te leer. En as ons dit doen, gaan ons nooit wonder oor wie ons is nie. Ons gaan nie wonder of jy my lief het of nie, Here, want ek gaan constant by jou wees. En jy gaan my gereeld herinner wie ek in God is. En dit bring my vertroosting. So ek hoop dit help julle definitief, soos ek gaan afsluit en sê, Here, Vader, dankie dat U ons die woord gegee, dankie vir die Heilige Gees wat hierdie goeders vir ons leer, dankie vir die Seun Jesus Christus wat ons gewys het wat dit beteken om 'n offer te wees, Here. Dankie dat ons U kan loof en U kan ken, Here. Dankie dat ons mag bid en mag vra vir U wil, Here. Dankie vir die gemeenskap van die Heilige Christene, Here, wat ons so lei en ons shape, Here, om U wil te doen as een liggaam, Here. Heere, help ons om dan, om U regtelik te aanbid, om disciples te maak, wat dieselfde dinge aan al hierdie mense gaan leer, Heere, so dat ons 'n groter koninkryk van U het, Heere, en dat ons kan bly wees dat ons deel was daarvan, dat ons kan sê, ek het gaan preek, ek het gaan evangeliseer, ek het gebid, ek was daar, ek het dit gedoen. So Heere, dankie dat ons kan deel in die vreugde, in Jesus naam, Amen. Die Heere is my voorspoed, Hy sal vir my voorsien.